Môre, ons is weer eens gegroet in die oorwinningsnaam van ons koning Jesus en ons staan weer vandag in 'n nuwe genade. Ons staan in 'n nuwe genade en ons weet dat die Here is nog nie klaar met ek en u nie, want vanmôre is ek en u nog daai voorreg gegee om om nog op te kan staan, om nog ons oë oop te maak, om nog te kan praat, om nog te kan voel en om nog te kan weet dat kyk hierso, die Here is nog aan ek en u se kant vanmôre en daarom kan ons net dankbaar wees. Ons moet onthou om ten alle tye en in alles moet ons dankbaar wees en ons moet weet dat die Here hy het vir ek en u 'n blink toekoms. Hy het vir ek en u 'n blink toekoms. Hy sê ek het vir julle net goeie dinge in gedagte, man. Ek het vir julle net goeie dinge in gedagte en ons moet vanmôre moet ons net vashou aan sy woord om hierdie dinge te laat geskied in ons lewens, want baie keer doen ons dinge wat ons self wegskuif van die genade van die Here Jesus. Wanneer ons 'n besluitjie so maak, ek koos minder, gaan my eie ding doen, man. Ek gaan my eie ding doen, ek gaan nie nog worry van die resie, man. As ek daar voorkom, dan gaan ek regmaak. As ek uitvind ek gaan nou doodgaan, dan gaan ek regmaak. Maar wat as ons nie doodgaan nie, man? Wat as ek en u nie doodgaan nie? Wat as ek en u in die oordeel beland? Wat dan? Dan staan ons nog steeds op hierdie ding, nee, ek gaan regmaak, man, ek doen in die tussentijd, doen ek my eie ding, kom vanmorgen, ons vergeet die, dat, kyk die, dit is nie die wekker nie, man, dit is nie die radio nie, man, dit is nie my vrou nie, dit is nie my kinders wat my vanoggend wakker gemaakt het, man, dit is die genade van die Here wat my wakker gemaakt het, en wat my net tot beseffing moet roep, dat kyk jy so, my tyd hier is nog nie klaar nie, man, my seisoen hier is nog nie klaar nie, man, dit wat ek moet doen hier so is nog nie klaar nie, man. Verstaan? Want die Heer het nog 'n plan vir ek en u se lewe vanmôre. Vanmôre gaan ek vir julle Sefanja. Ek lees julle Sefanja uit en Sefanja 1:12, hy sê in die tyd sal ek Jerusalem met lanterns deursoek en besoeking doen oor die manne wat dik geword het op hulle afsaksels. Manne wat dik geword het op hulle afsaksels, want in hulle wat in hulle hart sê die Heer doen geen goed en hy doen geen kwaad nie. En hulle rykdom sal geplunder word en hulle huise verwoes word. En as hulle huise bou, sal hulle dit nie bewoon nie. En as hulle wingerde plant, sal hulle die wyn daarvan nie drink nie. Naby is die groot dag van die Here, naby en baie haastig. Luister wat sê die skrif hier. Vers 14 sê, naby is die groot dag van die Here, naby en baie haastig. Hoor, die dag van die Here, bitterlik skree die Here daar, die dag as 'n dag van grimmigheid, 'n dag van benoudheid en angs, 'n dag van woestheid en verwoesting, 'n dag van duisternis en donkerheid, 'n dag van wolke en wolke nag, 'n dag van basyn geklank en kruisgeskree teen die versterkte stede en teen die hoë hoekvestings. En ek sal die mense in benoudheid bring en hulle sal rondloop soos blindes omdat hulle teen die Here gesondig het. Nie oor enigiets anders nie, man. Nie oor enigiets anders nie, omdat hulle teen die Here gesondig het en hulle bloed sal vergiet word soos stof en hulle ingewande soos drek. Hulle silwer of hulle goud sal nie in staat wees om hulle op die dag van grimmigheid van die Here te red nie. Hulle silwer en hulle goud sal nie, hulle kan red nie, mense. Maar deur die vuur van die ywer sal die hele aarde verteer word, want hy bring vernietiging, ja, 'n verskriklike oor die inwoners van die aarde. Die goede wil ons mos nie hoor nie, man. Ons wil nie die goede hoor nie, man. Ons wil net hoor van die goedheid en van vooruitgang. Ons wil die mooie dinge, wil ek en u hoor, man. Ons wil nie hoor van die dinge wat ons gaan tref as ons nie in sy woord staan nie, man. As ons nie glo in God nie, man, as ons nie besef dat, kyk hier so, ek wandel hier op my eie nie, man, ons soek hierdie goede nie, man, ons wil nie hoor, kyk hier so, jy moet jou bekeer, die eindtijd is nabij nie, man, ons wil nie die goede hoor nie, man, nie, ons wil nog aangaan met sy hoerderij, hy wil nog aangaan met sy gesteelerij, hy wil nog sy aangaan met sy, met sy sonde, man, met sy losbandigheid, man, hy wil aangaan met hierdie dinge, man,
Want hy wil net hoor, die pastor daar voor sê, die evangelis, sy dienaars, sy leiers, hy wil net hoor, hy sê, koos ondou man, die Heere het vir jou net voorspoed man, die Heere sê, ek het vir jou paarskepe sal oorloop man, die Heere sê, jou beker sal oorloop man, dit is wat ons wil hoor, ons wil net die goede hoor, van die eindtijd is in sig man. Luister hier so wat sê hoofdstuk 2, die opskrif was so, verontmoedig julle voor die wereld gerig, kom tot julle self, ja, kom tot inkeer, o nasie wat die skaam word, die. Bekeer jou man, dis wat die skrif nie sê, die skrif sê, bekeer jou, jy wat nou nie skaam word, jy lewe asof, man, ach, maak die saak wat die man, ek word nie nog skaam oor die slechte dinge wat ek doen nie, man. Ek word nie nog skaam oor die mishandeling waarmee ek besig is, man. Ek word nie nog skaam door die bedrog en goede wat ek pleeg. Dat, ach man, moet nie worry oor hy nie, man. Die Bybel sê, so kom tot inkeer, voordat die besluitbaar, so skaf gaan die dag voorbij, beteken net so, en is die dag voorbij, voordat daar oor julle kom die toorngloed van die Here, voordat oor julle kom die dag van die toren van die Here, soek die Here. Oor alle ontmoedigers van die land, wat sy onderhou, soek gerechtigheid, soek ontmoedigheid. Miskien sal julle verborgen bly op die dag van die toren van die Here. Miskien, maar ek en u, die goede wat die skrif hier so sê, nou hoorde ons, maar as ek al die goede doen, my skrif sê dan miskien, want al doen ek al die goede, moet my hart reg wees, al doen ek die goede, moet my hart reg wees, want as die hoekom nie reg is, dan beteken hierdie daad niks, dan beteken dit niks, dat ek elke dag ambel is, en elke dag die ding doen, en elke dag die ding doen, elke dag wil ek net die armes gaan kos, en elke dag wil ek net vir iemand een dakkie oor sy kop sit, elke dag gaan pijn ek sommer ouse huis, of maak sommer sy jaar skoon, of jaap net hier ou mens oor die straat, of jaap sakkies draai, hierso, maar as my hart die reg is, dan baat al die dinge van my niks, dus ook om die skrif hierso sê, miskien, want ons moet tot inkeer kom, ons moet van binnen af, moet ons wegkom, want as ons dinge hier vanaf doen, ek weet as ek nou hier vanaf gaan, en ek was hy skole goed, dan gaan my vrou vir my blij wees, nee? Dan gaan my vrou sê, o, dankie Bokka man, sy dan die gedoen vir my man, verstaan jy, dan gaan sy die doen, maar ek doen het die reda, omdat ek het wil doen nie man, ek doen het nie, omdat ek vir haar wil aan gee nie man, ek doen het, dat ek een, hy tjapie op my skouwer kry, nie omdat ek het hier vanaf doen nie man, ek doen het hier vanaf, want het weet, wat die gevolge gaan wees, as ek nou die doen, nie, ek wil het maar net, ach, ek doen het maar net nie man, verstaan nie, kom vanmorgen, en ons doen dinge vir die Here, omdat ons het wil doen man, hy gaan nie ons reward vir dit, wat ek en u doen nie, omdat ek en u dit doen, omdat ons dit doen, gaan hy ons reward nie, met die ewige lewe nie. Hy gaan ons reward, met die ewige lewe, omdat hy eerste vir ek en u lief gewees het, man. Hy is eerste vir ons lief, man. En daarom, uit dankbaarheid, hy sien ons, kyk hier so, dit is die kind van my, man. Dit is die, my kind se handel en wandel hier so, man. Die kind leef na my hart, man. Verstaan? So die kind, hy spreek vir my kind. Maar as ek en u nie tot inkeer gaan kom, as ek en u nie gaan besef, dat kyk hier so, die eindtijd is hier nie. Ons het alle kentekens hier buiten, alles is hier buiten man, alles is hier buiten. En soos ek laatst ek gesê, die is maar net een sign om te ons te wees, wat nog kom. Maar ons stier ons moes nie daar aan nie man. Ek en u stier ons nie daar aan nie. Ek en u wil maar net so met blinddoeke en mylbaan wees, en ons kyk net hier so, ons sien net die. Ons besef nie, dat kyk hier so, die eindtijd is nabij, ek en u moet ons gereed kry nie, man. Ons moet ons gereed kry. Maar vanmorgen moet u een geseende dag hee, man. Vanmorgen moet ek en u een geseende dag hee. Ons moet weet, dat kyk hier so, die Heer het vir ek en u in sy handen, man. En hy kan ons in sy hande het, as ons daar wil wees,
As ons dat wil wees. Dis al manier hoe hy vir ons kan toemaak. Dis al manier. Hy sê van die Israeliete in Egypte, kyk hier so, smeer bloed van die lamme aan julle deurkusyne. Smeer, sodat die dood julle kan verbygaan. Nou as jy nie gekover is nie, as jy nie gekover is, is nag, want dan kom die Here om, ja, en dan kom die doodsengel om, ja, en dan kom die verwoesting om, ja, en dan is ek en u open bloot. So vanmorgen moet ek en u een rots kry om in te skuil. Vanmorgen moet ek en u weet, dat kyk jy so, die woord van die Here sê, die eindtyd kom. En die eindtyd is naby. Ek lees hier so vers, ja, vreselik sal die Here teen hulle wees, want hy laat al die gode van die aarde weggooi. Hy laat al die gode van die aarde weggooi, sodat hulle hom kan aanbid. Elkeen uit sy eie woonplek. Elkeen uit sy eie woonplek. So kom ons wag hy nog vir die en vir die neem. Kom ons tot een keer ons besef, nou al, dat kyk jy so, hierdie lewe wat jy lyk ons minna, die kan jy so aangaan neem. Jy moet vandag, moet jy geseende dag hee, geniet jy van my familie man. En baie families het vermoren met doodstijdings, baie families het vermoren met siektes en goede en alles die klompe dinge. Vermoren is al families wat die kos op die tafel het die, huh? Vanmorgen is aan mense wat die werk hee, man. Wat ons eers, ons kan nie eers die diepte daarvan van die mense sorge en worries kan ons eers imagine nie. Ons kan nie sê, die imagine nie. Maar kom ek en u vanmorgen, ons gaan op ons knieën, man. Sê, Here, hier is ek, man. Laat u wil in my lewe geskiet. Laat u wil in my lewe geskiet. En u moet er as jy dit daar hee.